Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Die Bybel sê in Sagaria 4 vers 6 tot 7: Toe antwoord hy en sê vir my: Dit is die woord van die Here aan Serubabel. Naamlik, nie deur krag of deur geweld nie, maar deur my gees, sê die Here van die leerskare. Wie is jy, groot berg? Voor Serubabel sal jy tot 'n gelykte word, en hy sal die sluitsteen tevoorskyn bring onder die uitroepe van genade, genade oor hom. Die les in Sagaria 4 vers 6 tot 7 is eenvoudig. Serubabel het die fondament van die tempel gelê en God het beloof dat sy hande dit ook sou voltooi. Daardie belofte was nie afhanklik van menslike mag of menslike krag nie. Dit was die gees van God wat dit moontlik sou maak. Hoe dikwels pak ons nie iets aan in geloof, soos 'n nuwe verhouding, 'n droom of 'n bediening, en dan ewe skielik is daar net struikelblokke. Berge staan voor ons op en vinnig kom die versoeking om op te gee. Maar God sê: Wie is jy, groot berg? Niks is te groot vir God se gees nie. Berge intimideer hom nie. Wat vir ons onmoontlik lyk, is vir hom moontlik. Vers 7 vertel vir ons hoe die werk aan die tempel voltooi sou word. Onder die uitroep van genade, genade. Genade is God se onverdiende guns. Sy krag om te werk bo wat ons kan doen of sien. Wanneer dit vir jou voel asof jou pogings jou nêrens bring nie en asof alles wat jy insit net te vergeefs is, onthou dat God sien dit raak. Hy sien jou pogings, jou gebede, jou geloof. En deur sy gees sal hy die werk voltooi wat hy in jou lewe begin het. Dieselfde hande wat die werk in jou lewe begin het, is dieselfde hande wat dit ook sal voltooi. Geen hindernis is te groot, geen vertraging te lank en geen berg te hoog vir hom nie. God is getrou en in staat om sy werk te voltooi. Daarom moet jy, wanneer jy uitdagings in die gesig staar en wanneer die berge in jou lewe te groot lyk, God vertrou vir sy genade. Genade vir jou gesin, genade vir jou drome, genade vir jou gesondheid, genade vir jou bediening. God se gees is in staat en hy sal voltooi wat hy begin het. Here, dankie vir die belofte dat U sal voltooi wat U in ons lewens begin het. Help ons om op U gees staat te maak, eerder as ons eie krag of begrip. Help ons om U genade raak te sien, selfs in die klein beginne, in stil oomblikke in ons lewens. In Jesus naam bid ek dit. Amen.